Baie welkom uh, by die Groot en Buite Groot FM 95.5 en dan ook 101.4 op kyk net. Ehm um, ons volgende gas is in die ateljee <laughs> en ek het so gelyk vir haar. Dr. Angeline Kuchief, <laughs> voorsitter van die Suid-Afrikaanse Mediese Vereniging. Baie welkom, dokter. Goeiemôre en baie dankie dat ek hier kan wees en dankie dat jy my uitgenooi het om oor hierdie onderwerp te praat wat mm. nogal 'n probleem problematies is op hierdie stadium. Hier is probleme en almal dink, waar gaan ons praat? So ons genoem gesels oor jong dokters wat sukkel om geplaas te word. Ehm um, en dis nie met die na die Swatings nie, met die Zuma jaar. Maar kom ons begin net eers by uh, uh, Sama. Wat presies doen die Suid-Afrikaanse Mediese Vereniging? Goed. Sama is 'n organisasie wat gestig is vir dokters self of algemene praktisyns van die land. Hoe heet jy? Jy in die staat werk of het jy privaat werk? in die hoofdoel is om te kyk na die die welstand van ons dokters seker te maak dat ons dokters goed genoeg toegerus en opgelei is om na ons mense ehm um, buite te kom kyk op grond van gesondheidssorg. So ehm um, daar is nie enige ander organisasie tans wat so wat groot genoeg is of ehm um, soos die mediese vereniging nie. Ons het ongeveer 17000 lede, tussen 16 en 17000 lede, waarvan die helfte in die private sektor is en die ander helfte in die staatssektor. Mm. En so ons moet ook na hulle belange kyk, maar deur na hulle belange te kyk, kyk jy ook indirek na die belange van die pasiënt. Want die pasiënt is ook altyd ehm um, sentraal tot wat hier in gesondheidsorg gebeur. So jy mm. kan nie net na die dokters kyk nie sonder die dokters is daar nie pasiënte en sonder pasiënte is daar nie dokters nie. Mm. Dit ja. is interessant. En nou kan ek onthou as ek nou vir jare terugdink. Toe hulle hierdie Zuma jaar se hulle nou maar gedoop het begin het. Was die mense ongelukkig? Dit was ek onthou dit is gas. Ons gedink dit is ja. die belaglikste ding en almal is so en hulle sê vir jou waar toe moet gaan jy hierdie groot plan jy wil dadelik jou projek begin en dan stuur hulle vir jou hier na dorpie toe wat jy ja. nog nie eens gehoor het van nie. Ehm is dit al wanneer dit dit het 'n norm, normaliteit geword en ek dink dit het ook gewerk. Um ob jy eenoor vind dat konneksie net dit mense se lewens eintlik maar verryk selfs die dokters hierde te doen. Dis ek reg as ek is. Yes, Jy's heeltemal reg. Dit het in 2005 het hulle besluit om in die Vrye State in die in die Toetranskei die eerste groepie te vat wat um 'n 2 jaar sou um internskap sou doen. Daarna het dit gevolg na al die ander provinsies sodat in 2006 dit uitgebrei is na al die ander provinsies wat wat daarby mm. toe is en dit is die hoofrede hoekom dit gebeur het wat hulle besluit het om 2 jaar internskap te doen is om te probeer kyk dat jy jou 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 student intern meer kan oplei in vaardighede en ook meer in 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 sy kennis in die praktyk self te kan uitbrei en hom bloot stel daaraan as ook om jou pasie, jou dokters te kry om na die perifirie hospitale toe te gaan die idee was eintlik om jou dokters in die perifere te sit. Hulle hulle daar ehm um, verder te te dryn as ek mm. dit woord kan gebruik en dan hopelik sou hulle daar bly mm. en mm. meer dienste daar in hierdie onderontwikkelde areas verskaf. Mm -hmm. So of dit gebeur het, is 'n ander vraag. Ja, ek dink dit ek dink daai statistiek kan interessant wees. Wie ja. meeste sal na Moganaho nou, wil wees. Ehm um, interessante storie het ek gelees van 'n dokter mm. van Kibwa wat nou moet teruggaan en dit is gevra sy nog langer kan aanbly maar sy 'n uh, ou rigdokter. Ehm um, omdat sy besef het hoe groot verskil sy in die gemeenskap maak. So ja. nou en dan is daar so uitskiet storie. Oh, ja. Waar uh, staan ons die huidige stand van sake in terme van jong dokters se internskap? Ek weet daar was probleme. Ehm um, wat jy moet nou iets doen en hulle sogeie uitgeplaas gewees nie. Ja. Kyk, 20 ehm um, begin van 2018 was dit chaos geweest. Ehm um, die die dit was 'n groot stryd om hierdie interns geplaas te kry. So daar's 1900 interns wat geplaas moet word. So wat saamatoe gedoen het vir 2019 se plasings is ons het omtrent hier van Oktober af baie nou saam begin werk met die departement van gesondheid en ehm um, regtig probeer om al hierdie dokters te plaas. So wat ons vandag kan sê, al hierdie intern dokters is geplaas of hulle die plakke gekry het wat hulle voorgevra het. Dit is iets anders. OK. Maar geplaas is jy geplaas. En jy moet onthou, daar's nie poste oral waar in jy graag wil weet het sy jy getroud is, jy het kinders, jy wil nie nou skuif nie, dit is vir jou 'n probleem. Maar ons het net soveel poste. Mm. Mm ehm um, in in dit is waar een van die groot probleme lê. Maar verstaan ek reg, jy probeer so ver moontlik die dokters plaas daar waar waar hulle aandui hulle wil geplaas word of nie. Jy probeer, maar daar is net soveel poste. Mm -hmm. Jy weet in, in in Gauteng is daar ongeveer 1800, ag 1000, ek weet iets statistiek hiersoek net Gauteng. Die. die poste is in ek het hulle hier van Gauteng is 1100 mm. poste. Jy het ja. baie mense wil Gauteng toe gaan. Ja. Maar daar's dis al poste wat daar is. Ja. KwaZulu-Natal hierdie tweede meeste poste met um, 956 dag. en dan kyk jy na die Wes-Kaap met 564. So dis 'n min groot, in die Wes-Kaap wel so. Dis se ja. groot, wel die ander is nog minder ja. om te plaas. So jy weet byvoorbeeld in die in die ehm um, Noord-Kaap is daar maar 66 poste en dit is wat daar is. Oh. So ook moet jy onthou dat ons kyk na die Suid-Afrikaanse interns wat geplaas moet word. Maar ons sit ook met 'n probleem met die ehm um, interns wat terugkom van die Fidel ehm um, die koskrokie bar ehm Mandela ehm mm. um, projek. Mm. So daar is ehm um, 500 wat terug ag 700 wat teruggekom het en hulle moet 'n 18 maande interns, ag 18 maande studente onderrig weer terug kry in die universiteit self. So hulle kom mm. terug en dan moet hulle 18 maande werk en dan eers word hulle interns. So ongelukkig kom daar nou nog 'n verdere 704 beraarie terug. Ja. Wat ook geplaas moet word op oor oor 18 maande. So ons bottleneck kom in 2020. Is hulle nie ongelukkige oor nie. En dit wil mense lyse en fobie klink, maar wat mense sê kan wanneer gaan daai projek ophou want nou moet jy blak maak vir die kubaanse dokter of ry 'n bietjie uit en stuur van ons ou so in soontoe want ek kan absoluut mm. dink mense is bietjie ongelukkig ja dis 'n probleem ehm um, mm. jy weet as jy graag wil medisyne gaan studeer mm. dan dink ek vat jy enige strooihelm die probleem net met jou met jou ehm um, studente wat na in, in met in hierdie Fidel Castro Mandela projek is is dat het eerste jaar dat ze overgaan, moeten ze eerst Spaans leren. Want ze moeten een Spaans ja. geonderigd worden. Dan word hulle, gaan ze een hun uh, in in studentenjaren in. En als ze klaar is daar, dan komen ze terug uit Zuid-Afrika, waar ze 18 maanden bij de universiteit moeten studeren. Daarna gaan ze eerst twee jaar in derdenschap en nog een jaar uh, uh, gemeenschapsdienst doen. so hulle langs die je me moet regtig baie gedetermineerd wees mm, mm. om hierdie proses te loop en ons het ons ook nog dit met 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 ander suid-Afrikaanse dokters wat in ander lande gaan studeer mm. en dan wil terugkom in, na Suid-Afrika van hulle kan hulle internskap kom doen en van hulle het al reeds 'n internskap in ander jaar in ander lande gedoen en moet dan terugkom en briefies ehm um, die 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 ehm um, Alpha Professions Council, HPCSy soos ons praat, ja. gaan registreer om dan ehm um, verder te kan praktiseer mm. en hulle moet weer 'n eksamen gaan oor aflê. So dan sit jy ook nog met dokters wat in Suid-Afrika kom studeer met met, met soos die SADC-lande. Mm. Hulle kom studeer hier en dan het hulle ehm 'n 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 permit om hier te studeer. Mm. So hulle moet ook geplaas word. So jy kyk nie net na ons ons eie interns wat wat in eerste jaar inkom nie. Dit is 'n baie wyeer konsep mm. as net dit. So Ja, ek het nie so bedoel dit is so groot nie. Ek het nog baie vrae. Ons gesels met Dr. Angeli Kutsiya, voorsitter se Afrikaanse Mediese Vereniging en dit gaan nou oor die uh, Zuma jaarplasings as mense wat nou klaar medies geskwat het, maar dit is nog meer is net mediese studente, maar ons fokus veral ja. op op die medies. As iemand nou klaar medies geskwat het, hy kan nie dadelik iets anders doen nie. Hy, dis verpligtend om dit eers te doen. Is ek reg? Ja, jy's reg. As jy jou 5 jaar medies geskwat het, jy voorgraad. Hmm. OK, dan moet jy wetlik is dit as jy verplig om 2 jaar internskap te doen en dan een jaar wat ons noem community serve. Mm. Ehm um, dis waar jy dan eintlik uitgaan in die gemeenskap en jy's dan veronderstel om ehm um, nie uh, onder direkte toesig te werk nie en jy jy kan dan op jou eie aangaan en as daar probleme is, kan jy dan vir jou senior persone vra mm. om vir jou te help. Maar daarom is die 2 jaar internskap op hierdie stadium nogal baie belangrik. Mm en dan wat hulle gedoen het in hierdie 2 jaar internskap is hulle noem dit domeins. Daar's 5 domeins waarin jy 4 maande in pediatrie of kinder kinder ehm um, geneeskunde moet werk. Mm. In chirurgie, in interne medik in, in mm. en mitzen. In dan gaan jy ook kyk na jou ehm um, um, opsetree of jou ehm um, waar jy babae afvang. Ehm mm. um, en dan ook na wat hulle noem gemeenskaps uh um, gesondheid. En en daarin word 'n bietjie psigiatrie ingesluit. Mm. En dan het jy 2 maande elk waar jy deur urologie, ehm um, ekskuus, nie urologie nie, waar jy deur uh 'n uh, ortopedie mm. en narkose moet gaan. En daai en, en nou is dit ook 'n probleem dat terwyl hierdie interne studente sê maar narkose moet doen, hulle het 'n logboek wat hulle moet afteken na elke blok of of domein. En daarin moet moet daar aangeteken word of het hulle die nodige mm. vaardighede bereik en het hulle die nodige kennis. Nou die probleem kom in dat by narkose en by obstetrie sit sit jy dat ehm um, in die hospitale waarna hulle geplaas word sal daar dan ehm um, dokters wees wat spesialiseer sê maar nou in obstetrie of in narkose mm. en hulle het ook 'n sekere hoeveelheid gevalle wat hulle moet doen om vir hulle om aangetekend mm. te word. So ons sit in 'n kompetisie met as in die interne dokters en dan die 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 ehm um, eh uh, eh uh, uh, spesialist train dokters mm. om genoeg pasiënte te kry. Maar nou verstaan ek dit verkeerd. So dis die internskap is na jou 5e of 6e 7e jaar en die Zuma jaar bly 1 jaar. Ja, tans is dit 1. Maar een, is die probleme hierdie stadium ra internskaps so, jy kan nie aangaan met jou wattings nie of is dit met die plasings van die Zuma jaar? Op hierdie stadium is die is die bottelnek by die internskap wat 2 jaar en is. En dis 'n probleem en dan kan jy nie klaar maak nie. Ja, jy, jy kan nie klaar maak nie. Jy moet jou internskap dis doen. Nie, met, dis 'n verpligting, dis 'n wet. Dis 'n plig in die wet. Ja. Dis wetlik. Is jy verplig om jou 2 jaar internskap te doen? en dan moet jou domeins afgeteken word wat sê. Okay. Wat gebeur en jy praat dan van die domeins um, uh -huh. of die blokke dan nou wat gebeur in 'n geval want sekere hospitale is dalk nie so gespesialiseer in van daai afdelings nie. Uh, en sekerlik word jy dan mos nou gemerk en gesê jy het die nodige vereistes gehaal. Wat gebeur as jy in een van daai afdelings nie die nodige vereistes uh, dan nou behaal nie? Is daar dan 'n ekstra tyd wat bygewerk moet word of hoe gaan hulle te werk? is ek ek jy vra my nou vas hier so ek sal dink dat daar ekstra tyd is wat moet bygewerk ja. word om dit ek wel te kan behaal. Ehm mm. um, dit is wat my logika vir my sê. Ja. Hoe dit in praktyk werk met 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 signeel tot maar seker die maar wat ek wel weet is dat die HPCSA uit 'n subkomitee op internskap en hulle gaan elke 2 jaar en gaan akkrediteer hierdie hospitale om seker te maak dat daar wel sisteme in plek is. Ja en as dit nie 'n plek is nie, dan gaan hulle vroeër terug om te gaan seker maak om hierdie tipe probleem op te los want dit is want internskappe is 2 mm. jaar. Dit hier is nou twee terugvoere. Ehm um, vir Hendrik kan lees daar wat hierdie in eerste my dogter. Hierso. My dogter is se plaas by Holy Cross Hospitaal in Oos-Kaap. Sy is audioloog. Geen toeriste en geen supervisie, geen kantoor, is sit in gang en kan niks doen nie. Naaste dorp is 2 ure weg. Sy kan nie eers iewers gaan koffie drink nie. Dis totaal ruraal soos wat hulle hier sê. Wat wat gebeur daar omtrent in sulke geval? Ek okay, maar as ou hom, allesie volg in nee daarna, want jy... dit is het weer goeie goeie terugvoer. Wat sê ehm um, My klein seun is so geseend met 2 jaar internskap, hospitaal in Pretoria, werk soms 18 tot 22 uur per dag. Hy's so passievol uh, met wat hy doen en ons is baie trots op hom en dit kom dan van Elsa af. Sy so het ieteling lopende. Ja, maar dis presies die probleem nou. Want ja, die een ja, Pretoria is in 'n hospitaal wat werkend is en in, in sy internskap geruim is baie meer voorwês as die ander meisie wat in die hospitaal is waar dan niks gebeur nie. Ja, OK. Eers dit moet regstel word. Eerste plek, ehm um, onthou die eerste pasiënt of die eerste ehm um, voorbeeld, vraag, voorbeeld ja, was van 'n uh, oudie pasiënt wat audiologie doen. So, ja. hulle gaan buite my domein val. Okay. Maar hulle oh, val ook onder die HPCSA. Mm, en wat die krediet doen? Wat die krediet doen? So, my eerste raad aan daai persoon sal wees om te gaan klaar, maar klopte dit of by die HPCSA intesy kom kyk asseblief wat hier aangaan. Ja. Want dit beteken daar's fout met die akkreditasie. Mm. Veral as die jy die plek, sê hulle doen, hulle doen elke 2 jaar. Ja. Uh, kyk hulle het dit in plek is, yes, nee. Nee, he, heeltemal reg. Onthou daar is ook nog nie ehm um, van van somos se kant af het ons oor die naweek besluit dat ons gaan ook moet gaan kyk na Ja weet die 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 HPCSA sê hulle um, akkrediteer hierdie plekke elke 2 jaar en hulle is hulle is gelukkig dat dit in plek is. Maar ons gaan moet van ons lede begin vra, is dit wel so? Mm. So om te gaan kyk, daar is nog nie ondersoeke regtig gedoen of vasgestel. Praat hierdie twee statistieke wel met mekaar nie. Mm. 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 Ja, hier is nog 'n paar um, uitdagings. Hier is 'n hele paar uitdagings wat voorlê. Hm. Mm. Hoorie, nee, dit klink vir my goed solank al mense probeer werk aan die oplossings. Ja. Ehm, uh, ja. maar baie dankie, ek het baie geleer. Ehm, um, ek is baie verward oor hierdie twee internskap en nou nie in die, die Zoomer jaar, maar nou maak dit van alles <laughs> maar, sin. Maar met ander woorde, jy is eers amptelik 'n dokter as jy klaar is met al daai ja, al drie ja, jare. Ja, ja die, drie jare. Die, die kom serve ehm um, word jy dan as 'n as jy 'n dokter wat op sy eie kan, maar hy moet daai community jaar nog doen hmm. om die community te dien. Ja. ja. Maar as jy iroloog wil word, gaan jy nog baie jare daarna naoop aan <laughs> gaan lees. Ehm <laughs> um, dit was uh, Dr. Angeline Kutsië, <laughs> <laughs> voorsitter van die Suid-Afrikaanse Mediese Vereniging.